Ek weet nie of jy al agtergekom het nie, maar soos wat 'n mens se verhouding met die Here groei en volwasse raak, vind mens soms dat jy minder reëls en regulasies benodig om jou op 'n reguit pad te hou. Jy leef meer volgens die begeertes van jou hart om die Here se wil te doen as vir dinge wat ek weet net aldag sin maak nie. In Psalm 37 vers 4 beloof die Here ons dat hy ons die begeertes van ons harte gaan gee. Maar soos wat mens nader aan hom beweeg, vind jy gou uit dat jou eie wil en die begeertes soms verdwyn en sy begeertes vir jou en jou lewe die hoofprioriteit word. Wanneer jy dus jouself in 'n moeilike situasie bevind, doen wat jy weet om te doen. Moenie gedwing voel om aksies en besluite te neem as jy nie 'n duidelike riglyn van God ontvang het nie. Ons kan God vra om ons koppe en ons gedagtes en ons drome oop te maak om sy stem duideliker te hoor. Wanneer hy iets vir jou wys, doen dit. As hy niks wys nie, bly rustig en bly kalm en behou vertroue en weet net dat hy vir jou sal doen wat jy nie kan doen nie. Geen mens het al die antwoorde nie, behalwe God. En is my so verligting om te weet dat hy ook in ons begeertes belangstel. Ek wil vandag vir jou sê, onthou, 'n groot deel van vertroue is om onbeantwoorde vrae te hê. Want wanneer mens nie al die antwoorde het nie, oef, dan sit nou nie meer nodig om God te vertrou nie. En dit is sy intieme skakeling, jy weet, hy connection met ons. So dis tyd om ons gedagtes te verander. Want dit is die grootste voorreg om 'n lewendige God te vertrou. En al maak dinge nie saak of sin nie, ek het die voorreg om 'n lewendige God te vertrou. Om met alles in my hart na hom toe te gaan.